Goeiemiddag. My naam is Pastoor Pieter van Wyk en ek praat met jou van Bultfontein af vanmiddag. As God sê hy sal, dan sal hy. As God sê hy kan, dan kan hy. Ons twyfel dikwels as God vir ons sê ons kan. As God sê ek kan, dan kan ek en dan kan jy. Nou sy woord sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. En dan beteken dit ek is tot alles in staat. Tot alles in staat. En dan kom dit my krag nie van my wysheid of my opinies of wat ek geleer het of wat ek gehoor het nie, maar dan kom dit van omdat God sê hy kan. God sê jy is tot alles in staat. Hy sê ook in sy woord, nog voordat jy vra, weet ek wat jy verlang. God ken ons so goed. As ons nog sit en twyfel en sê, ek gaan God vertrou, ek gaan God vra, hy sê, dan weet ek wat jy verlang. Nog voordat jy vra, weet ek wat jy verlang. En wat wonderlik is, dan sê sy woord ook, ek ken jou gedagtes van ver af. Ons het nog net gedink om hom te vra. Ons het nog net gedink om te sê, Here, kan ek dit doen? Sal jy my help? Dan sê ek ken jou gedagtes van ver af. Wat ek vanmiddag vir jou wil sê, my dierbare vriend en vriendin, is dat God sal voorsien. God sal deurkom vir jou. Nie oor hoe jy groot geword het en wat se kragte daar in jou is nie, maar omdat sy woord so sê, omdat hy 'n God is van waarheid. Sy ja is sy ja en sy nee is sy nee. En ek belê dit vandag in jou gees. Inspraak gee in jou gees. Moenie moedeloos raak nie. God sal voorsien. God sal jou deurdra. Jy sal jou oorwinning kry. Mooi bly hoor. Ons praat weer 'n volgende keer.